Dankie. Kom ons sluit net die oë. Here, ons dankie dat ons U naam kon groot maak, Here, in hierdie lofsange wat ons gebring het. Vader, ons dankie vir U Gees wat hier teenwoordig is vanavond. Vader, ons bid dat U Gees hier sal deurwaai. Here, dat dit sal werk in elkeen van ons se geestestoestande vanavond. Vader, laat ons anderster by hierdie deur sal uitstap as wat ons ingekom het. Ons prys U naam daarvoor en ons eer U. Amen. U kan die sitplekke neem. Baie dankie voorsangers. Ek dink nogal hierdie week aan 'n woord. Ek weet ek is baie geneig om dit te gebruik. Ongelooflik. En die ding begin my kop maal. Ongelooflik. Ons almal gebruik dit sekerlik. Ek weet nie, ek weet nie of ek die enigste een is wat dit gebruik nie. Ons gebruik dit graag om iets iemand of selfs 'n situasie waarin ons verkeer te beskryf. Maar ek het myself af begin vra, is dit regtig iets? Is dit 'n woord wat ons regtig in ons woordeskat moet hê as gelowiges? Ongelooflik. Want wanneer ons sê iets is ongelooflik, dan verklaar ons God het eintlik nie die mens beskik om iets so godsgelooflik te kan doen nie. Gister by die silwer krone funksie, na die tyd staan ek in 'n broer en gesels oor treine en oor vliegtuie, waar ek toevallig toe baie mal is. En ek wil net so 'n bietjie statistieke gee gou-gou. 'n 747-400. So dit is 'n groot, ons allemaal ken dit as 'n jumbo jet, hy twee motore op elke vlerk, dubbel kan jy het voor in die op die vliegtuig. Hy weeg 187 ton. Leeg. Want hy nie mense in nie. Hy het nie kos vir die mense in nie. Hy het nie petrol in nie. Hy vat 'n verdere 213 ton se brandstof. So, as ons so vinnig sommetjies maak, en ek gaan dit nou heeltemal verkeerd kry, so ons kom so amper by 400 ton uit. 400 ton se yster wat oor minder as 2 kilometer kan opstyg en laat, wat 10.000 meter of 10.000 voet bo in die lug vlieg, 30.000 voet bo in die lug vlieg. Daai ding 500 ton bly in die lug. Die Here het vir iemand 'n visie gegee. Die Here het 'n groep mense in staat gestel om daai vliegtuig te kon bou, om te weet wat moet waar gaan, so dat hy in al sy mag en glorie in die lug kan wees. En dan wil ons kom verklaar, daai vliegtuig daar bo in die lug, dis ongelooflik hoe hy daar bly. Dis gelooflik. God het die mens beskik om daai vliegtuig daar te kan sit. Wanneer jy sê, iemand is ongelooflik, as ek vir my vrou so sê, ek dink sy is ongelooflik mooi, wat sê ek eintlik? Ek trek God se woord of God in twyfel dat hy haar geskape het en elkeen van ons geskape het na sy beeld. Doen ons dit net iets om oor na te dink? As ons sê, situasie is ongelooflik, dan sê ons eintlik, God het nie 'n saak daar nie. Is dit regtig wat ons wil doen? Is dit, en dit is nie ons bedoeling met die woord ongelooflik nie. Ons gebruik het as mens om iets te beskryf. Maar in ons woordeskat moet ons onsself begin uitdaag om, want ons denke hier die nie. Ons woordeskat word daar nie. Ons kan onsself beter uitdruk deur die woord ongelooflik te gebruik. Want ons trek God sy beloftes in twyfel. En beslis ondermyn ons eie geloof, wel, die bietjie wat ons het, in elk geval, ondermyn ons deur te sê, ek glo eintlik nie dat dit kan gebeur. So, dit is 'n skip,
word deur 'n klein roer daar agter diep onder die water gestuur. Niemand sien hom as jy net so vir die skip daar op die see kyk. Hy is onder die water. Klein dingetjie in vergelyking met die grootte van hierdie groot skip. Maar wanneer daai stuur gedraai word van die skip, dan beweeg hy hele skip. Dan kom hy in rigting waarheen daai klein dingetjie moet sy gaan. So ook is ons tonge. Ons tonge bepaal ons lewensrigting. En woorde dra krag. Ek praat van ondervinding. Ek het seker goed oor my lewe uitgespreek, vars uit die skool uit. En ek wil amper sê, lo and behold, elke een van hulle het waar geword. Dis tyd dat ons lewensrigting moet verander. Ons denke in stap bring en God verklaar. So eerder as om rond te fladder met hierdie ligsinnige woordjies soos ongelooflik, of om goed te spreek, want hierdie blblbl, tonggoeters wat ons het, dit kan ons nogal in die moeilikheid bring. So, ek wil vra vir 'n oomblik, dat God ons op attent sal maak op ons denke, op ons woorde. Wil jy nie saam my staan en net in jou eie woorde, net die God van die hemel vra, dat hy ons sal lei in ons denke en ons woorde nie. Here, ons weet u is in hierdie saak. Vader, ons kom nooi in ons harte in, ons kom nooi, Here Jesus, in ons koppe in. Here, om ons denke te rig volgens u wil. Vader, so dat ons tonge volgens u wil sal spreek. Dat ons nie goed kwytraak, Vader, wat ons geen benul oor het nie. Dat ons nie goed sal kwytraak en sê, Vader, wat ons lewens in 'n rigting sal neem, weg van u goedheid af nie. Ons prys u daarvoor, in Jesus naam. Amen. Jy kan die sitplekke neem. Ek gaan vir my vrou vra, sy het 'n klein getuienis wat sy vir ons wil kom gou-gou lewer. Terwyl sy vorentoe kom. In het wel vers 3 sê, ons het elkeen een mate van geloof ontvang. Wie van jullie vloering? Nou, ek gaan, hy het my gevraag om jullie een story vertel, maar ek gaan nie vir jullie een story vertel, ek gaan jullie die waarheid vertel. Nou, ek het een karretjie gehad, hy het maar 12.000 kilometer op gehad, en een vriendin van my, een collega van my, haar man verloor sy werk en hulle verloor alles wat hulle het, hulle gaan bly narend in 'n karavaanpark en sy is baie ver swanger. En ek sê vir haar, hier is my kar, gebruik hom, want toe sy baie bekommerd, daar is komplikasies, dat sy nie bytyds by die hospitaal kan kom, en ek sê vir haar, hier is die sleutel, gebruik die kar. En weet julle, sy verdwyn. Hulle verdwyn met my kar vir 3 jaar. Ek kan niks doen nie, want die politie sê vir my, ek het om willens en wetens vir haar geleen. Vir 3 jaar is ek in 'n stryd. Op daai stadium toe ek het vir haar geleen het, kon ek het vir haar geleen het, want my werksituasie was so, dat ek sommer na by die werk was, maar toe verander het, want ek word geretrench. Toe werk ek 40 kilometer van die huis af, wat my op daai stadium omtrent 2 ure vat om by die werk te kom. En elke dag was ek werk toe ry, saam met iemand, maar ek verby een garage, en dan denk ek, hier, ek wil net so karretjie, nou, ek is nie een geel mens nie, maar nou, toe denk ek by myself, daai karretjie is my mooi en wit, of in geel, ek sal een van die twee wil hee, maar in geval, en elke dag ren ons daar verby, dan wens ek, ek wil die karretjie hee, maar intussen, gee ek maandeliks geld, vir een kinderorganisatie, wat kogleer operaties doen vir kinders, en hulle bel my en hulle sê vir my, hulle het hierdie dra, almal wat bydra, maandeliks bydra, is outomaties in die dra, maar ons moet daar wees, as ons nie daar is nie, dan verbeer ons die kans om te wen, en dis een Mazda, een of ander Mazda kar, en ek sê vir my baas, was familie van Elmarie, ek het eers achterna uitgevind, maar ek sê vir hom, ek het, hulle het my gebel, en ek gaan hierdie kar wen, ja, sê, vir my,
ek gee al jare vir sulke organisasies geld, die kans dat jy wen is so klein, as ek sê van ek in die kar wen, daai hand stop ons by die plek, jylle sal nie glo nie, toe die Mazda ouwens kop uitgetrek, toe staan die kar wat ek bou het, voor die deur, en toe ek verby omstap, het ek een biskuit vir liekies gehad, toe ons verby omstap, toe sê ek, of om nieuwe wiele opzit, en ons is in die saal, een groot saal vol mense, en ek het so begraan met iemand wat sing, en in ons op praat en alles, en die ouwe sê toe, wie gaan hierdie kar ben, en die ouwe sê, ek is die ouwe die groot maak nie, maar is net as ek oor die dinge van Here praat, wat ek groot ben, maar toe ek my kry, toe spring ek op, en ek sê toe, ek gaan om ben, en hulle gaan aan met die program en alles, en toe, maar ek begin bezig raak met die Here, en ek sê vir die Here, hier is soveel mense vanaand, wat allemaal vir jou rede kan gee, oor hoekom hulle die kar nodig het, allemaal kan vir jou een goeie story optis, en sê, maar ek, vir die rede, of vir die rede, maar allemaal van ons wil om hee, en ek sê vir die Here, ek het rarig hierdie kar nodig, maar wat maak my anders, en die Here sê vir my duidelik, daaraan, jou mate van geloof. En ek was nog bezig om met die Here te praat, hulle my naam roep, ek het nie eens gehoor, hy roep my naam nie. Toe ben ek tyke, en hulle stomp so na, maar toe sê, dis ek, toe die ouwe sien dit, dis ek, toe sê, jy het gesê, jy gaan die kar nie, toe ben ek die kar. So ek wil net vir julle sê, vandag daar bestaan waardelik iets, soos een mate van geloof. Toe ek bezig was om voor te brei, toe sê, toe bied sy aan, sy het nie geweet waarmee ek bezig is nie, en sy weet wat die thema is. Toe bied sy aan om een getuienis te lever, en die story, excuse, waarheid, wat sy vir julle vertel het nou, ek het na die tyd na toe gegaan en van gesê, maar, jy gaan seker, dit is waar die story inkom, die story of die waarheid van die kaart vertel, sy sê, ja, dis wat ek gaan doen, en ek sê, ok, en ek dink so bykie na daar oor, want het hou baie nou verband met my boodskap, ek dink so bykie na daar oor, en ek sê, ok, dit kan nou een van twee richting gaan hierdie, maar dit is belangrijk, dat ek moet iets uitwys, hierdie, wat Karen nie gesê het nie, is, dat het begin, by die wil van God. Dit het begin, lang voor sy die kar gewen het, het het begin by, om die koninkryk van God te soek. Ons spiekie later, dat my meer daar oor. Ons skrifgedeelte, of ons gedeelte in die Bybel, waar ek graag wil praat, want as julle daar aan toe wil blaai, Hebreërs 11, Nieuwe Testament, dit is een redelike lang stuk, 40 verse, ek gaan nie al 40 verse deurgaan nie, ek gaan bykie rondspring in Hebreërs 11, maar dit gaan oor geloof. Dit gaan oor geloof, en dit geef vir ons in vers 1, een beskrywing van geloof. Let wel, een beskrywing, nie een definitie nie. Dis vir my in elk geval onmoontlik om vir julle een definitie te gee van wat geloof is, of wat geloof nie is nie. Buiten vir die feit dat ek dink ons gaan vir daar lang hier so sit en dit redeneer, en beskou ek myself nie ver genoeg geleerd of enigszins bevoegd genoeg om te kan probeer definieer wat geloof alles is nie. In vers 1 staan daar, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Vers 2 sê, dit is immers vanweë hulle geloof dat daar oor die mense van die oudheid met soveel lof getuig is. Ek wil, so die hele Hebreërs 11 gaan oor geloof, maar ons kan dit bietjie 'n ander baadjie aantrek. Want as mens verder gaan lees deur Hebreërs 11 vanaf vers 3 tot by 40, dan kom mens agter, daar word verwys na Jericho se mure, Abraham en Sara, Israelite, Abraham en Isaac.
baie mense, wat ons van lees in die Ou Testament. So dis alles verhale wat ons gelees het in die Ou Testament, na die kruisdood, in Hebreërs, word daar terugverwys daarna toe. En dit kom by my terwyl ek dit lees. Elkeen van die verhale waarvoor ons so graag lees, wat ons gehoor het in die sonndagskool, waarvoor ons lees in die Ou Testament, gaan eintlik alles oor geloof. Dis alles een geloofsaak. So kom ons trek nou vir Hebreërs 11 bietjie ander baadjie aan en ons sê, dis die hoofstuk, dis een gedenkmuur hoofstuk. Want al die ou grootname is daarin. Al die mense na wie ons toe kan opkyk, waantoe ons kan draai, as ons wonder, wat is geloof, hoe word van geloof, wat groei as ons geloof, kan ons net vinnig daar gaan kyk, en ons gaan een reference kry vir ietsie. In elke mens se lewe is daar twee groot dinge wat moet gebeur. Eerstens, om een Christen te word, moet jy jouself bekeer. Jy moet die Here jou God aanneem as jou saligmaker. Dis die eerste ding wat moet gebeur. En dis een baie groot stap wat jy moet doen. Dan is jy bekeer, dan is jy eiendom van God. En jy rig jou lewe so in ook, volgens dit. Dan kan jy begin staan op die beloftes van God. En ek is seker van allemaal van ons, ek praat uit my eie mond uit hierso, ek het beslis in die struik getrap van Matteus. Sê mos, Matteus 7 vers 7 sê, vra en vir julle sal gegee word. Hoe makkelijk is dit nie om te vra vir 'n kar nie? Vir 'n lekker stewige bankbalans? Petrol vir my kar, want ek moet winkel toe gaan. Dan staan ons op hierdie beloftes en ons wonder, hoekom gebeur dit nie? Hoe is dit, dat ons teen een muur vastbid, of teen die plafond vastbid? En ons hoor het baie, mense sê, ons bid teen 'n plafond vast, daar gebeur net niks nie. En dit is waar die eintlike boodskap in lê, is om te groei in geloof, moet het nie wees oor jou eie begeertes nie. Sien, want wanneer ons Matteus 7 vers 7 gaan lees, is ons vinnig om te sê, maar Here, u woord sê, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Maar ons vergeet, wat ons 'n paar verse terug in hoofstuk 6 vers 33 gelees het, wat sê, maar soek allereerst die koninkryk van God, dan sal al hierdie dinge vir julle bygevoeg word. En dit is waar Karin se story, of se verhaal, of se waarheid, baie van toepassing is, want lang voor sy by hierdie kar uitgekom het, het sy die wil van die Here gesoek. Toe die vriende gesê het, hulle wil 'n kar leen, ek sal nie my kar vir iemand leen nie, ek weet nie hoe sy dit reg gekry het nie, maar sy het dit gedoen, sy het die nood van iemand anders ter in ag geneem. Sy het die nood van iemand gesien en sy daarop gereageer. Sy het hulle nood bo haar eie behoefte raak gesien. Dankie Chris. Sy lang voor dit het sy al reeds dit beoefen. In vers 29 van die Hebreërs lees ons die volgende. Omdat die Israeliete gegloe het, het hulle deur die Rooi See getrek, soos oor droog grond, terwyl die Egiptenaars verdrink het, toe hulle dit ook probeer doen het. So, God het 'n baie groot werk daar gedoen, vir die Israeliete, want die Rooi See het lekker oopgekloof, hulle kon deurgaan, toe die Egiptenaars inkom, toe is die water in hulle verdrink. Vinnig opgesom. As ons bietjie dieper dink oor die saak, dan sal ons sien die Israeliete het geleef binne die wil van God. Hulle het God se wil gesoek. Hulle was besig met die God van die heelal,
die Egiptenaars se oë was net om hierdie ouens te vang en hulle dood te maak. So dit was glad nie gerig op die wil van God nie. Dit was gerig op mense. En dis hoekom hulle behoefte raak gesien is. Hulle behoefte is raak gesien op daai stadium om te kan kom vlug. Daar moet uitkomst wees dat ons kan wegkom van hierdie ouens af wat ons jaag. En die Here beskik dit so om hulle geloof raak te sien en gee vir hulle uitkomst. Daar is 'n koneksie tussen geloof en die wil van die Here. Ek kan baie maklik verklaar dat miskien saggie sê dat Karen nie hoor nie. Volgende jaar die tyd is ek en sy in Italië vir vakansie. Dis moontlik nie die wil van die Here nie. Dis 'n verklaring wat ek maak uit my eie wil. Dis 'n geloof wat ek skep op myself. Dus ek moet in myself glo om dit 'n waarheid te maak. Ek kan die Here se hand daarin vra en ek weet nie. Maar kom terug by, ek moet eers die koninkryk van God gaan soek. En as ek myself, ek is nogal redelik 'n kritiese mens, 'n perfectionist sal my vrou sê, dan sal ek sê, maar as ek eers die koninkryk van God moet gaan soek, kan ek jou waarborg, daar is nie 'n kans dat ons volgende jaar, hierdie tyd, in Italië gaan wees nie, want ek sal besig wees om die wil van die Here te soek, om die koninkryk van God na te jaag. En dit is wat ons moet doen, ons moet ons eie wil op sy skuif en die Here soek. Vers 6 van Hebreërs 11 sê, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan, en dat hy die wat hom soek, beloon. Groot waarheid hierin. Karen het by die jeug vrydag aand ietsie aangehaal, en ek gaan nie die presiese getalle probeer eers onthou nie. Maar as ons vorms invul, iewerster, aansoek doen vir iets, 'n vorm moet invul wat sê waar jy bly, dan is daar gewoonlik 'n blokkie wat jy moet afwerk, wat se geloof is jy? En die meerderheid mense, tik vinnig, Christen. Hoeveel van daai Christene, werklik Christene, hoeveel van daai Christene kom kerk toe? En sy het eintlik vir my so mooi gesê, gaan probeer om dit reg te kry. In baie kerke is dit daar 'n kerk vol gelowige ongelowiges. Is dit reg? En vir jou om te verklaar jy is 'n Christen, moet jy besef jy glo in God die Vader. Jy kan hom nie sien. Jy kan nie aan hom vat nie. Baie mense praat met die Here, maar daar is nie antwoord terug nie. En dan begin jou geloof getoets word. Dit word op die proef gestel. En jy moet volhard in dit om by God werklik uit te kom. Vers 30 Hebreërs 11 sê, omdat die Israeliete geglo het, het die mure van Jericho geval, nadat hulle 7 dae daarom getrek het. So, vir 7 dae lank het hulle elke dag om hierdie stadse mure geloop. Op die 7de dag het hulle 7 keer omgetrek. In totaal 13 keer. Nou daar is betekenis in hierdie nommers, maar dit is nou buite hierdie bespreking. En daai mure het geval, nie omdat hulle eie wil gesoek het nie. Hulle was besig met die Here se wil. Hulle het die wil van die Here gesoek. Die Here het hulle raak gesien, die Here het hulle geloof gesien en die Here het hulle gehelp. Daar is baie ander verse, een spesifieke vers 32 in Hebreërs 11, waar ons lees van baie ander mense, wat daar nie eers tyd was, die skrywer sê, die tyd ontbreek my om oor hulle te praat.
En ek noem 'n paar name wat daar genoem word. Gideon, Barak, Simson en Jefta, David, Samuel, profete soos Daniel, van wie ons vanoggend gehoor het. Hy was in die leeukuil gewees. Hy was binne die wil van die Here. Hy het die wil van die Here gesoek. Hy het die koninkryk van die Here gesoek. Daarom was daai leeu se bekke toe. Hulle kon hom niks doen nie. Daniel was so binne die wil van die Here. Ons is elkeen geskape na die beeld van God. Ons is geskape vir die verheerliking van God. Ons het met die jeug begin gesels oor vir die volgende die 40 weke gesels ons met hulle oor purpose driven life. Die heel eerste hoofstuk van daardie boek sê it's not about you. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor my behoeftes nie. Dit gaan nie oor wat se kar ek wil ry, waar ek wil bly, waar ek wil werk nie. Dit gaan oor God. En dit is die vertrekpunt vanaand vir ons hier. Dit gaan oor God. Ons moet ons lewens inrig om die wil van die Here te soek. Want wanneer ons eerstens die Here se koninkryk soek, dan kan ons begin sy beloftes raak lees in sy woord. En sy woord is vol beloftes vir een en elkeen van ons. Dan begin ons in daai beloftes glo. En ons geloof kan groei. Ons geloof gaan met elke stappie groei, groter en groter word, totdat ons op 'n punt kan kom wat ander dinge vir ons bygevoeg word, soos dit vir Karen bygevoeg was. In die laaste verse van Hebreërs 11 begin ons 'n ander prentjie kry wat my baie die mekaar gemaak het 'n bietjie. Daar word gepraat van marteling, lyfstraf, bespotting en swaar kry. Vers 36 tot 38, en ek gaan dit gou lees. Ander weer het die bespotting en lyfstraf verduur, selfs boeie en gevangeniskap. Gelowiges is met klippe doodgegooi, in stukke gesaag, met die swaard vermoor. Hulle het rondgeswerf in skaapvelle en bokvelle. Hulle het gebrek gelei, is verdruk en mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie, hulle het rondgeswerf in woestyne en op berge en in grotte en in gate in die grond gelewe. Maar oor almal van hulle is daar met groot lof getuig. So, hoe dan nou die verwarring? Ek meen die Hebreërs kom vertel ons van al hierdie manne in die Ou Testament en die vroue in die Ou Testament wat sterk was in hulle geloof, wat groot was in hulle geloof. Hoekom nou hierdie laaste stukkie waar daar gesê word, maar daar is ook die wat vervolg was, wat nie regtig eers die behoefte het nie vir hulle deurgekom nie. Wat van daar aan? In vers 40 word het oopgebreek. En daar staan, omdat God vir ons iets beters beoog het. Ons menende, allemaal wat nog leef. Allemaal wat nog die aarde bewoon, so dat hulle nie sonder ons die verleiding sou bereik. Want vir hulle en vir ons lê daar nog groot oorwinning voor. Iets om na uit te sien. Oorwinning. Ek sluit af. Die tema van jaar is bestyg hoër hoogtes. Maar om uiteindelik te kan groei en geloof, moet ons terugkeer na vers 33, Matteus 33 vers 6 toe. Soek hulle eers die koninkryk van God. Skuif die eie ek en jou eie begeertes eers op sy. Moeilike ene, want jy kan sieklik wees. Jy het 'n behoefte vir genesing. En nou staan ek hier so en ek is verbaand genoeg om vir jou te vra, skuif eers jou eie behoeftes op sy. Ek het jare terug, middel 2000s dink ek, die voorreg gehad om vir Nick Djevic te ontmoet
in die Oosrand, in een kerk een zondagochtend. Nou, vir die van u wat hom nie ken nie, hy is Australianer, maar sal dit nie teen hom hou nie. Hulle het hom ingedra in die kerk en voor op die tafel gesit. En hy het op hierdie tafel gestaan. Hy het nie bene nie, hy het nie arms nie, hy is sonder arms en bene gebore. Een God gegewe bediening wat hy het. Hy het daar die kerk aan sy lippe gehad en dit was 'n groot auditorium. Daar was honderde mense. Almal het aan sy lippe gehang. En toe hy klaar is, toe hy klaar sy bedien het wat hy opgesê het wat hy wou sê, het hy die volgende gedoen. Hy het gesê, maak toe die deure daar agter. Niemand gaan by hierdie kerk uit, voor hulle vir my nie 'n drukkie kom gee het nie. Hy het daar hele auditorium maak, opstaan, in 'n ry, en elkeen moes vir hom 'n drukkie gaan gee het, voordat hulle uitgegaan het by die deur. En tot vandag toe is dit, mense dink, maar hoekom doen hy dit? Persoonlike interaksie, en hy het in elkeen se wêreld ingestap, want ek het soontoe gestap, vorentoe om vir my drukkie te gee, en eerstens, met die man een drukkie gee, tweedens, ek is ongemakkelijk met hoe hy lyk, ek is ongemakkelijk, ek nie arms en bene nie, en hoe moet ek vir my drukkie gee? Maar iets in my lewe kom doen daai dag, al my kom aanraak en kom wys, maar ten spyte van die feit dat ek nie arms en bene het, ten spyte daarvan, leef hy binnen die wil van die Here, soek hy die koninkryk van God, en daar is soveel vir hom bygevoeg, al sê dit toe, ek dink op daar stadium was hy in sy vrienden koninkryk. Hy is intussen gekruid, en laas het ek vir al twee kinders, ek weet nie of hy nou meer het nie. Thuisje, die Here voeg by. So, my versoek is vanavond, en my pleit dooi aan elkeen van ons wat hier sit, is die volgende. Wanneer jy die Bybel lees, wanneer jy 'n verhaal gaan lees in die Bybel, dat jy jouself gaan afvra en jouself gaan uitdaag om te soek, waar is die geloofsaak binne dit wat jy gelees het? Watse belofte word daar gemaak, sodat ons kan groei in ons geloof? Wanneer ons begin agterkom dat dit wat ons lees oor geloof gaan en tot stichting is van ons eie geloof, dan gaan ons die wêreld deur ander oë begin sien. God gaan vir ons magtige dinge doen hierdie jaar, want ons gaan sy wil soek. Ons gaan die Here se wil soek in alles wat ons aanpak. Ons gaan God se saak bestry. Daarin gaan ons geloof groei. En hy gaan ons raak sien en aan ons behoefte kom voorsien. Dankie.